Goedemorgen, broeders, sisters en kinders. Die volgende afkondigings. Die Silverklap gaan die 4 december hulle afsluitingsfunksie hou by Hums restaurant vanaf 12 uur. Plaas asseblief die naam op die lys in die saal. En dan is daar teen koffie wat net hierna bedien word in die saal, saam met 'n eedingetjie. Ons collect is onder die diens en by die deure gaan alles by die deure en daar die twee houers. Dit gaan vir die diakonale fondse en vir die kerkkas. Dan verjaarsdag is môre Lisa Olofse, die 16de Susan Kalitz, Sonay De Pree en die 17de Cheryl De Pree, as ook Elisna Rubenheimer en dan ook Tina Stein wat 'n spesiale verjaarsdag het. Michelle De Plessis, die 18de, 19de Megan Creer, as ook Sinet van Rensburg, 20ste Benedien Hart en ook Okkie Stinks. Ons dink aan ons gebeur aan die volgende lidmate, sisters Magdalena Williams, Dimples Bester, Dinkie De Plessis, Debra De Toey, Mariana Miller, Martie Steenkamp en June Greiling. Daubie se pa het geval en sy heup gebreek. Ons dra hom ook op in die sorg van die Here. Dan broeder Wessel en sister Alet Oosthuizen, het baba dogtertjie Ilia geryker geword. Geluk ook aan die grootouers Herman en Annemart Goosen. Broeder Piet en sister Elsie Nelsus dogter Benita het 'n sertifikaat vir verdienstelikheid ontvang by haar skool se jaarlikse prysuitdeling. Geluk ook aan die grootouers Kobus en Jane van die kerk. Gemeenteafsluitingsfunksie is Saterdag 27 November 5:00 vir 6:00. Daar is braaihoender en wors, gebraaide aardappels, 3 heerlijke slaaie, brood en smere en, nie die minste nie, wijn en sap. Jy moet net jou eie gesin bring, indien jy nie sap of wijn gedrink het nie, of drink nie, bring gerus iets saam wat jy graag wil drink, sien julle daar. Dan 'n ernstige beroep word gedoen op ons gemeente om asseblief hulle maskers, ek is nou ongelukkig nie een van daardie ouens nie, maar ek moet dit dra as ek van hierdie kant sal afklim. Ons maskers asseblief ophou en maar die afstande behou asseblief. En dan ons borge Bybel, daar teen die muur staan hy, sover 583 geborgde Bybels. En ek dink ja, dit is omtrent die lot. Ek wil ook maar vra of ons maar asseblief kan mooi hou by die kerssangdienste program. Ek gaan net een wysiging maak daarop en ek gaan die gebed eers te doen en dan die skriflesing en dan die prediking. Want vir my pas die twee by mekaar. As jy skriflesing doen en onmiddellik onthou jy dit en dan preek jy, dan is of die preek makkeliker vir 'n mens neerval. Ons hulp is in die naam van die Here wat hemel en aarde geskaap het. Geliefde gemeente, genade, barmhartigheid en vrede word die geskenk van God ons Vader in Christus Jesus ons Here deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Ons sing nou uit lied 354 verse 1 en 2. Oh,
saam. Ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom. Laat U wil geskied, soos in die hemel, so ook op die aarde. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergeef ons ons skulde, soos ook ons hulle vergeef wat in ons skuldig staan. En bring ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose, want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Ons lees nou etlike gedeeltes saam. Dis 'n bietjie van 'n oorvleeling, maar nietemin gaan ons lees eers uit Matteus 2 vers 1 tot 12. En let op die woord wat na vore kom, is die woord Bethlehem. Want God fokus ons aandag vandag op die woord Bethlehem. Jesus is in Bethlehem in Judea gebore tydens die regering van koning Herodes. Na Jesus' geboorte het daar sterrekijkers uit die ooste in Jerusalem aangekom en gevra, waar is hy wat as koning van die Jode gebore is? Ons het sy ster sien opkom en ons het gekom om aan hom hulde te bewys. Toe koning Herodes hiervan hoor, was hy en die hele Jerusalem saam met hom hewig ontsteld. Hy het toe die priesterhoofde en die skrifgeleerdes van die volk bymekaar geroep en hulle uitgevra oor waar die Christus gebore sou word. Hulle het hom geantwoord, in Bethlehem, in Judea, want so is het deur 'n profeet geskrywe, dit was Micha. En jy Bethlehem, gebied van Juda, jy is beslis nie die kleinste onder die leiers van Juda nie. Uit jou sal 'n leier voortkom wat vir my volk Israel 'n herder sal wees. Daarna het Herodes die sterrekijkers in die geheim ontmoet bied en noukeurig by hulle vastgestel wanneer die ster verskyn het. Hy het hulle na Bethlehem toe gestuur met die woorde, gaan doen noukeurig ondersoek na die kindjie en as julle hom kry, laat my weet sodat ek ook aan hom hulde kan gaan bewys. Nadat hulle die koning aangehoor het, het hulle vertrek en kyk die ster wat hulle sien opkom het, het hulle gelei tot het gaan staan het bo die plek waar die kindjie was. Toe hulle die ster sien, was hulle baie bly. Hulle het in die huis ingegaan en die kindjie saam met Maria sy moeder gesien en hulle het gekniel en aan hom hulde bewys. Daarna het hulle hulle reissakke oopgemaak en vir hom geskenke uitgehaal, goud, wierook en mirre. En omdat God hulle in 'n droom gewaarsku het om nie na Herodes toe terug te gaan nie, het hulle met 'n ander pad na hulle land toe teruggegaan. En dan lees ons saam uit Lukas 2, 5 verse daarvan, vers 15 tot 20. Nadat die engele, dis nou nadat die engele aan die skaapwagters verskyn het, ne? Nadat die engele van hulle af weggegaan het na die hemel toe, sê die skaapwagters vir mekaar, kom ons gaan reguit Bethlehem toe om te sien wat gebeur het, soos die Here dit aan ons bekend gemaak het. Hulle toe haastig daarin en kry vir Maria en Josef en die kindjie wat in die krib lê. Toe hulle hom sien, het hulle vertel wat oor hierdie kindjie aan hulle gesê is. Almal wat het gehoor het, was verwonderd oor wat die skaapwagters hulle vertel het. Maria het alles wat gesê is onthou en telkens weer by haarself daaroor nagedink. Die skaapwagters het toe teruggegaan terwyl hulle God loof en prys oor alles wat hulle gehoor en gesien het. Dit was alles net soos dit vir hulle gesê is. En dan uit Johannes 7 verse 40 tot 43. Party van die mense wat hierdie woorde gehoor het, het gesê,
Hy is werkelijk die profeet, hier word na Jezus verwijs. Party het gesê, hy is die Christus, maar party het gesê, die Christus komt toch niet uit Galilea nie. Die skrif sê ons, die Christus komt uit die nageslag van David en uit Bethlehem, die dorp waar David was. Daar het toe verdeeldheid oor hulle ontstaan onder die mense. Party van hulle wou hom gevangen neem, maar niemand het dit gedoen nie. Ons aandag trek saam by vers 6 uit Matteus 2. En jy Bethlehem, gebied van Juda, jy is beslis nie die kleinste onder die leiers van Juda nie. Uit jou sal een leier kom wat vir my volk Israël een herder sal wees. Geliefdes, Bethlehem is die fokuspunt van belangstelling wat die Gees vir ons gee in die woord hier. Een mens kan amper sê, alle paaie loop na Bethlehem toe. Die eenvoudige en klein oud dorpie word wereldwijd een beroemde stad soos daar aandag aan hom gegee word. In die hele Nieuwe Testament en die drie evangelie, of die vier evangelies kom die woord Bethlehem en die geboorte van Christus wat daarby ter sprake is net by Matteus en Lukas en Johannes na vore. Ek het onder andere die woord Bethlehem gevra by Markus, maar ek kom nergens daarvoor nie. Drie van die vier evangelies wys die pad aan na Bethlehem waar Jesus gebore sou word. Om dus by Jesus die verlosser van die wêreld uit te kom, moet jy die pad na Bethlehem toe volg. Dis daar die Dawidstad. So beskik die Gees dat Matteus, Lukas en Johannes die pad na Bethlehem toe aanwys. En daar vind jy die koning van die kerk. Daar vind die mens Christus in doeke toegedraai. Daar vind jy die verlosser van die wêreld. Kom ons gaan kyk hoe elkeen van hierdie drie evangelies vir ons die pad na Bethlehem toe aanwys. Eerstens Matteus, jy weet dat hy ook 'n tollenaar was. Ag nee, ja, hy was 'n tollehekker, nee. Matteus wys ons op die pad na Bethlehem, want hy gaan heidene gebruik uit die ooste. Hulle kom oor die 1500 kilometer van Babel af, daar waar Daniel hoof van die sterrekijkers was. Hulle wil die pad Bethlehem toe loop en hulle wil soek na daar die pad na Bethlehem toe. Maar hulle weet nie hoe om precies by Bethlehem uit te kom nie. Die route is vir hulle onbekend. Hulle soek nie net iemand, of hulle soek net iemand om vir hulle die pad aan te wys. So soek ons dikwels ook net iemand om vir ons die pad na Christus toe te wys. Net een wat die rigting weer aanwys. My vraag is, sal ek en jy die pad na Christus aanwys as iemand dit vir jou vra? Ja, die priesterhoofde en die skrifgeleerdes, die Joodse leiers, vir wie die pad na die Dawidstad goed bekend is, en een mens sou verwag dat hulle die pad na Bethlehem ook sou volg en loop, hulle dui wel die pad na Bethlehem toe aan, na Christus toe, maar hulle volg self die pad nie. Hulle staan eintlik ongeërg teenoor Bethlehem, en hulle bly agter in Jerusalem. En so kan het vandag ook nog gaan, dat kerkleiers en kerkgangers die pad na Jesus toe ken, vir mense selfs die pad kan aanwys, maar het self nie in die geloof volg nie. Bethlehem en die pad soontoe ontstel vir Herodes, die Edomeer en die nageslag van Esau. Sy belange as koning word geraak, hy is koning en Jesus moet as koning sterwe. Hy is net ingestel daarop om die kindjie in Bethlehem dood te maak. Eers moet die heidense sterrekijkers om verklap waar Jezus is, onder die voorwensel dat hy hulde aan hierdie seentjie in Bethlehem wil bring. Maar dan word daar aan hulle deur 'n droom gesê dat hulle 'n ander pad moet loop en hulle gaan dit ook verby en hulle gee dit nie die boodskap terug aan die koning nie. Vandag nog, weet jy, is daar mense wat die pad na Bethlehem haat. Matteus wys vir ons die heidene se reaksie
en die ongeloof van die Jode. Hy wys dat die pad na Bethlehem deur heidene gevolg en deur kerkgangers geweier word. Vir die wat jy, van wie jy dit sou verwag het, om daar die pad na Bethlehem te volg, die volg nie daar die pad nie. En daar kom absoluut niks van trouwens. Hulle stap met 'n wrevel weg van Bethlehem af. Dis nie die sterrekijkers uit die ooste wat die pad na Bethlehem in geloof aflê, die eens godelose stad Babel en die heidene daaruit vind die verlosser. Hulle wat eens die volk van God weggevoer het, hulle kom nou by die koning van die hemel uit. Jesus het immer gekom om wie verlore is op te soek en te red. En as ons die pad na Jesus toe wil loop, of liewerste nie wil loop nie, soos die kerk van die Nuwe Testament waar we begin is, dan sal die Here sorg dat daar heidene en tollenaars en straatvroue ons voorgaan in die Koninkryk van God. Wat 'n beskaming kan die pad na Bethlehem nie vir die kerk inhou nie. Tweede is Lukas. Lukas wys ook vir ons die pad na Bethlehem toe. Hy skryf oorwegend vir heidene en tog, as hy die pad aanwys, betrek hy gelowiges. Dit lyk vir my asof Matteus die gelowiges, want hy skryf eintlik vir die Jode, wil skaam maak met die heidene wat die pad na Jesus toe vind. Terwyl Lukas weer die heidene vir wie hy skryf op die manier van lewe van die gelowiges wil wys en hoe daar die pad geloop moet word. Lukas 2 vers 4 sê dat Josef vir die volkstelling na Bethlehem toe moes gaan. Juist in daar die precieze tyd word het so deur God beskik dat daar een volkstelling moet wees en dat Josef en Maria wat hoogswanger is feitelik 9 maande toe op daar die stadium moes gaan. En so het die ratte van God sy ewige raadsplanne absoluut in mekaar gepas dat sy hoogswanger spesifiek daar die tyd 'n kindjie in Bethlehem moet hê. Die Dawidstad. Godse verbondsbeloftes moet immers waar word, soos wat hy aan Dawid beloof het, dat hy 'n koning uit sy nageslag, wat ewig sal regeer, sal verwek. En daarvoor moet Josef en Maria die pad Bethlehem toe afstap, of afry. Godse beloftes vir sy kinders moet waar word. Maar dan kom Jesus in Bethlehem aan as 'n vernederde koning. In 'n vuil stal, eintlik is dit 'n grot gewees, soos wat ek nou verstaan en 'n bietjie navorsing gedoen het, met geboortebloed en doeke toegedraai en sy wiegie is 'n krib. Geen helde ontvangs vir die losser vir 'n stink wêreld nie. Die wêreld wil hom nie hê nie. Hy word eenkant ingeprop in 'n stal weg van die herberg, van die kaggels en die gastekamers. Die Kataloeme is eintlik een vlakte gewees wat oop geskraap was en waar tente opgesit kon word. Dis maar eintlik waar. En daar was die plek daar tussen die tente dorp hulle. Toe moes hulle nou maar daar onder daar die grot waar die diere was, onder daar die afdak. Gewoonlik het hulle het ook so gemaak dat die Kataloeme die vlakte was gelyk gewees en dan het hulle die diere 'n vlak laer geplaas. Of dan op 'n ander plek, waarskynlik hier in grotte. En as die wêreld nie notisie wil neem van Bethlehem nie, dan is dit engele uit die hemel wat die herders op die velde die pad aanwys na Bethlehem toe, na die stal toe. Eenvoudige mense, maar hulle is gelowiges. Hulle volg die pad en kom in Bethlehem by Jesus aan. Daarna bewys hulle eer aan hom. Bethlehem wys die pad aan vir die eenvoudiges, die kleintjies, die veragtes van die samelewing, want herders was die verstootnis van die samelewing, hulle mag nie eers na hof getuig het nie. En Maria in Bethlehem, arm vroukie, bewaar al hierdie dinge in haar hart. Lukas wys vir ons, dat Bethlehem die pad van hoop is vir die kleintjies,
die zwak is, die veracht is. Dan gee je hoop voor elkeen wat wonder of Jezus voor hom of haar bedoeld is. Die pad naar Bethlehem is niet bedoeld voor grootdoenerige kerkleiders wat alles weet, maar dit niet volgt niet, maar voor eenvoudiges, heidene, wat gebrekkig glo in die pad loop, voor die armes, die kleintjes, die zwakkes, wat struikelend en strompelend die pad naar Bethlehem vindt, bij Jezus uitkom, om ontmoet. Dit is een pad wat ook voor mij en voor jou bedoeld is. Kom ons gaan kyk laastens naar Johannes. In Johannes 7 vers 42 is ons in die kerk, waar hulle met elkaar stry oor die plek waar die verlosser vandaan kom. Is Jezus die Messias of is hij niet die Messias nie? Nee, sê een, want hij komt van Nazareth, terwijl die skrif sê dat die verlosser van Bethlehem af zou komen. Hoe gauw vergeet hulle nie dat Jezus inderdaad in Bethlehem geboren is. Hulle plaas om by Nazareth waar hy begin groter word het. Die dorpie waar hy opgegroeid het. En daarmee ontken hulle dat hy die Messias en die Verlosser is. Wie is hier die Jezus? Was hy een gewone mens of was hy die Messias? As hulle maar net die pad naar Bethlehem toe te wou loop, zou hulle bij Jezus uitgekomen, die verlosser raak gezien het en in hom geglo het, maar hulle die pad naar Bethlehem toe bijster geraak, verdwaal deur hulle eie routes en idees. Die duidelijke padkaart van die woord het hulle nie gevolg nie, en nou mis die kerk om en die kerkleiers vandag dikwijls nog, omdat hulle Godse routewijzer om bij Jezus die verlosser uit te komen veronachtzaam. Die duidelijke pad van die woord waarin hij homself bekend maakt, die pad van ware prediking in kerk te komen en te luisteren wat sê God, die pad van gebed en onderzoek van die woord. Sê nie geliefdes, al die paaie lei naar Bethlehem. Voor die heidene uit Babel, sterrekijkers, voor die kerkleiers in Jeruzalem, voor die heidense vorsten, voor Jezus' familie, zijn pa en ma, voor die engelen in die hemel, voor die verachte herders en voor die strijdende volk die in wat in elkaar gestaan het. Bethlehem betekent broodhuis. Daar het die Heere die brood van die eeuwige leven voorzien. Matthias teken Jezus voor ons als die koning, wat met die heidense sterrekijkers als koning oor navraag doen en hulle vind en omvind. Lukas teken Jezus voor ons als die priester, wat homself opoffer in een krib in een stal. Hij wordt mens, hij komt woon onder ons. En in die kleinkies en die verachtes vind hier die priester. Johannes teken voor ons hoe die volk stry oor die ware profeet, maar hom nie vind nie, omdat die Bijbel profetisch getuig van hom en hulle nie die Bijbel volg nie. Bethlehem is die pad naar die eeuwige koning, enigste hoogpriester en hoogste profeet. Bethlehem is die kruispunt in mensense levens. God het dit so beskik dat die paaie Bethlehem toe lei. Hij plaas die focus van die ganse wereld net op sy seun. Die koning in die Davidstad is die koning voor die wereld wat kom om te redden, te verlossen, te bewaren. Hij zoekt op oor die ganse wereld wie verloren is om die te redden. En als ons niet samen met God focus op Bethlehem nie, sal ons focus uitraak om hom ook te erkennen als koning van die wereld, aan wie al die mag in die hemel en op die aarde gegee is. Wie Bethlehem miskyk, sy focus is uit om hom te verwag as die koning wat kom op die wolken, wat oor die mense van Babel, oor die leiers van Israel, oor die konings van Juda, die herders op die velde van Bethlehem, ja, ook oor my en oor jou gaan oordeel. Die vraag is net, is hy jou verlosser en koning? Daarvoor moet jy die pad naar Bethlehem in die geloof afgelopen het.
Het jy dit al gedoen? Amen. Oh,
Maar een takkie sal spruit uit die stomp van Isaï, en een rood uit sy wortel sal vrugte dra. Die gees van die Here sal op hom rus, die gees van wysheid en insig, die gees van raad en sterkte, die gees van kennis en ontzag vir die Here. Hy sal nie beslis en vel volgens wat sy oor sien, en nie teregwys volgens wat sy oor hoor nie. Hy sal regverdig beslis oor die armes, en die magtelose van die land sal hy billik teregwys. Hy sal die land slaan met die stok van sy mond, en met die asem van sy lippe die goddeloses doodmaak. Geregtigheid sal een gordel om sy middel wees, en betrouwbaarheid een gordel om sy lippe. Een wolf sal by een lam vertoef, een luiper sal by een wolfram gaan lê, een kalf, een jong leeu en vetgemaakte vee by mekaar. Een klein seentjie sal hulle lei. Op daardie dag sal die wortel van Isaï as banier vir die volke bly staan. Die nasies sal daarna vra en sy ruste sal luister uit wees. Thank you.
gebeurtenis aan waarvan Jesaja melding gemaakt heeft. Thank you.
en nadat hy al die leierpriesters en skrifkenners uit die volk by mekaar geroep het, het hy by hulle navraag gedoen waar die Christus gebore sou word. Hulle het hom gesê, in Bethlehem, Judea, want so staan daar weer die profeet geskryf, en jy Bethlehem, in die grondgebied van Juda, jy is glad nie die geringste onder die regerders van Juda nie, want uit jou sal daar 'n leier kom, wat my volk Israel as herder sal lei. Daarom het Herodes die sterrekenners in die geheim ontbied, nou keurig by hulle navraag gedoen oor wanneer die ster verskyn het, en hulle het na Bethlehem gestuur met die opdrag, gaan vind nou keurig alles oor die kindjie uit, en wanneer jy hom gekry het, laat my weet, so dat ek ook kan gaan en eer aan hom bewys. Nadat hulle gehoor het wat die koning gesê het, het hulle vertrek, en kyk, die ster wat hulle in die ooste gesien het, het voor hulle uitbeweeg, tot hulle tot stilstand gekom het, het recht oor die plek waar die kindjie was. Toe hulle die ster sien, het hulle onbeskryflike groot vreugde ervaar. Nadat hulle die huis binnen gegaan het, het hulle die kindjie by Maria, sy moeder gesien en neergekneel, en aan hom eer bewys. Toe het hulle die skatte oopgemaak, en vir hom geskenke aangebied, goud, wierook en mirre. En omdat hulle in die drome waarskuwing van God ontvang het, om nie na die Herodes terug te keer nie, het hulle met 'n ander pad langs na hulle land toe teruggegaan. Thank you.
skaapwagters in dieselfde omgewing wat in die oopveld gebly en s'nachts hulle skaapwortel opgepas het. De engel van die Here het aan hulle verskyn en die hemelse glans van die Here het rondom hulle geskyn. Hulle het geweldig groot geskrik. Toe sê die engel vir hulle: "Moenie bang wees nie. Kyk, ek bring vir julle 'n goeie boodskap wat vir die hele volk 'n bron van groot vreugde sal wees. Vandag is daar vir julle in die stad van Dawid as verlosser gebore Christus die Here. Dit sal vir julle teken wees. Julle sal 'n pasgebore kind vind wat in doeke toegedraai is en in 'n krib lê." Thank you.
Skerm, die Heere sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Heere sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen. Net een oomblik. Anne-Marie het van my gevra, ek moet ook die volgende bedankings wat namens haar doen. Pieter en Marieke vir die voorlesing, Tinus vir die voorbereiding en mikrofone, Martie en Antie vir die programverzorging en die boord, Enrico Koleski het bronchitis en moest toe onttrek, Zanel Brand wat op kort kennisgewing kom help het, baie dankie,
Elmarie Meyer vir haar sang en ondersteuning ten spyte daarvan dat sy self laryngitis het. En dan ook aan Annemarie wat alles gereël het, die hele program en ook die sangers gekry het en die lesers en met elkeen reëlings getref het. Sy was die groot organiseerder, ook vir haar een woord van dank. Sy het dit nou nie geskryf nie, maar ek dink dit is noodsaaklik dat ons dit vir haar sê. Kom ons geef al een ander klap. Die word nou uitgenooi om ietsie saam te kom eet en drink in die saal. Baie dankie.